Goeiemôre, Dr. Matt wat praat. Ek kyk na 'n wedloop, 'n redelike langafstand wedloop, en nou is daar 'n bejaarde persoon en kort dan val die kameras op hierdie bejaarde persoon. Dan stap hy 'n entjie, dan net so 'n rukkie verder, dan maak hy so 'n bietjie van 'n draffie, dan draf hy en dan tot by die volgende waterpunt, en as hy daar kom, dan week hy homself in die water, drink bietjie water, maak homself sop nat en dan probeer hy weer. Dan huppel hy, sukkel hy maar net verder vorentoe en op een stadium toe sien hy die eindstreep, en soos wat die eindstreep nader kom, begin hy al vinniger en vinniger met sy drafstappie. Sukkelend gaan hy oor die wenstreep en hy steek sy hande in die lug. Nie net in die hande in die lug gesteek nie, hy het dit in die lug ingegooi en hy uiter die woorde wat duidelik op die kamera deurkom: "I made it. I made it." My liewe vriend, partykeer vind ons dat hierdie pad wat ons volg is 'n moeilike pad. En dit is nie 'n pad wat met rose besaai is nie. Dis nie die belofte wat vir ons gemaak is in die woord van God nie. Ons weet dis 'n moeilike pad. Dis 'n baie lekker pad, 'n pad wat ek nie andersins sal wil stap nie. Dit kan 'n ontsettende moeilike pad raak en jou pad is dalk baie moeilik op hierdie stadium en jy voel, dis nou vir my tyd om handdoek in te gooi. Ek kan nou nie meer nie. Ek gaan nie eers die volgende waterpunt maak nie. Ek gaan nie eers bietjie vars lafenis kry nie. Daar is lafenis langs die pad. Die woord van God, jou bidure wat jy moet bywoon, jou dienste, dis waar jy jou krag gaan kry. Dis wat jou gaan deurdra. En dan aan die einde van die dag gaan jy die wenstreep maak. Dan gaan jou hande in die lug opgooi en sê, ek is tuis. Ek is by die koning van konings. Ek wil jou bemoedig. Moenie nou moed opgee nie. Moenie ophou nie. Ja, dis moeilik. Druk deur. Net hier voor is die wenstreep. Kyk, hy wink al vir jou. Net hier voor breek jy die lint en dan is jy deur die wenstreep en dan is jy 'n oorwinnaar. Hou moed. Druk deur. Dien die koning met alles wat in jou is en hy sal jou die krag gee om 'n wenner te wees. Herlewingsgroete.